Goeienaand julle almal. Baie welkom by vanaand se aandiens. Julle sal onthou dat ons besig is met die reeks Vreemde stories vir vreemde tye. En soos wat julle dalk op die PowerPoint gesien het wat ek kort op die skerm gaan sit, gaan ons vanaand gesels oor 'n bos wat brand. So, ek dink jy kan vir jouself so 'n bietjie uitfigure watter verhaal dit is. Dis dalk 'n verhaal wat jy baie goed ken, maar ons gaan vanaand by hierdie verhaal stil staan. Voordat ons dit doen, kom ons word vir 'n oomblik stil en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons vanaand so kan saam wees. In die einde van 'n week wat verby is en aan die begin van 'n nuwe week wat wag om te begin. Here, dankie dat ons hierdie naweek so 'n bietjie vryheid kon hê. So bietjie kon rus. Here, wil jy ons vanaand versterk sodat ons krag het om môre weer hierdie nuwe week met nuwe ywer te kan aanpak. Here, seën elkeen wat vanaand by hierdie diens ingeskakel het en dankie dat ons weet dat ons U kan vertrou met dit wat in ons harte is. Al is ons moeg, al is ons dalk bekommerd, dalk is ons vanaand opgewonde, dalk kan ons nie wag vir die week om te begin. Dankie dat ons weet dat U by elkeen van ons is soos ons dit nodig het. Wil U ook hierdie week en ook vanaand ons oë oopmaak sodat ons sal sien waarmee ons besig is. Here, want U is elke dag met ons besig. My gebed is mag ons dit raak sien vanaand, sowel as ook hierdie week wat kom. Amen. Ons gaan vanaand saam lees, maar ek gaan vir julle die storie vertel van Moses. Moses en die brandende braambos wat baie van julle baie goed ken. Maar voordat ek dit wil ek vanaand vir jou 'n vraag vra. Dat ek net seker maak dat almal van julle my gesig kan sien. Kyk. Vanaand wil ek begin deur vir jou 'n vraag te vra. Wat is jou pa se naam? Dink 'n bietjie daar waar jy is. Wat is jou pa se naam? Ek gaan net jou van die liggies afsit. Wat is jou pa se naam? Dalk is jou pa se naam Gert. Dalk is jou pa se naam Kobus. Dalk is jou pa se naam Tinus, soos wat my pa Tinus is. Maar vanselfsprekend het almal van ons se pa's name. Ons ken hulle name. Hierdie name het hulle al van dat hulle gebore is. Maar dan is het dalk nie vir ons vreemd vanaand as ek sê dat min van ons noem ons pa's op hulle name. Dink 'n bietjie. Wat noem jy jou pa? Noem jy jou pa sommer Gert? Of Kobus of Tinus? Heel waarskynlik nie. Wat noem jy jou pa? Waarskynlik pa. Of papa. Hoekom doen ons dit? Want die woordjie pa of papa is versamelname vir pa's reg oor die wêreld. En tog is dit nie jou pa se naam nie. Jou pa se naam is nie pa nie. Maar as jy hom pa noem, dan reageer hy. Dan weet hy dat jy met hom praat. Maar dan het ons ook eie name, soos wat jy in die begin ook aan jou pa se naam gedink het. Denk maar net as jy in 'n besige winkelsentrum is. Soos wat ons baie is in hierdie wêreld van ons. En sê maar jy wil jou pa se aandag kry hier in hierdie besige winkel. Wat gebeur as jy gaan roep pa of papa? Jy waarskynlik gaan die helfte van die winkel omdraai en vir jou kyk. Daarom het ons ook eie name sodat ons kan uitstaan tussen ander mense. Sodat ons kan weet wanneer mense met ons praat. Dis hoekom ons ook eie name het. Dink nou vir 'n oomblik aan die woord God. G-O-D, die woord God. Hierdie woord is ook 'n versamelnaam. En ek gaan nou vir julle sê hoekom ek so sê. Ons as Christene aanbid vir God. Dalk maak het jou vanaand kriebelrug, maar die moslems
aanbid ook een God. Die Hindus aanbid ook een God. En so aanbid elke geloofsgemeenskap in hierdie wereld een God. Is dit allemaal diezelfde God? Heel waarschijnlijk en dalk hoegenaamd nie. Maar toch spreek allemaal hierdie gode van hulle aan as God. Want God is ook een versamelnaam, die woordie God. Kan jy een bykie dink dan, wat is ons God sy naam? Die God wat ons aanbid. Die eerste naam wat seker by jou opkom is die naam van Jesus. Maar denk een bykie, daar was duisende jare se geskiedenis voordat Jesus ook in ons story betrokken geraak het. Wat is ons God sy eie naam? Ons gaan vanavond een bykie na hierdie vraag toe terugkom, as ons ook Moses' verhaal lees. Nou eers een bykie verby met name, denk nou een bykie aan vuur maak. Wie van julle hou van vuur maak? Ek kan julle een brief gee dat al die mans in die wereld, tenminste, hou van vuur maak. En die kans is baie goed, dat selfs meer mense as net die mans in die wereld hou van vuur maak. Daar is net iets wat in jou kop gebeur, wanneer jy kan terugstaan, en sien hoe die stokkies of die stompe, wat jy nou net aan die brand gesteek het, jy waarskynlik vlam vat. Daar is net iets speciaal aan vuur, en vuur maak. Nou enig iemand kan een bos aan die brand steek. En dis waar wij ons vanavond gaan stilstaan. Vanavond gaan ons kyk na een verhaal in ons Bijbel, waar een bos brand. En brand. En brand. En dan weet jy dat dadelijk wat er verhaal dit is. Ons gaan vanavond een bietjie kyk na die verhaal van Moses. Ek denk ons allemaal ken Moses' verhaal teen hierdie tyd baie, baie goed. Maar ons gaan vanavond een oomblik hierby stilstaan. Want in hierdie verhaal leer ons vir die eerste keer, wat is God, ons God, sy eie naam. Sommer daar vroeg in die Exodusbrief, in die boek van Exodus, leer ons wat ons God sy naam is. Maar voordat ons met hierdie verhaal kan begin, moet ons eers een bietjie stilstaan by Moses. Ons moet achterkom, wat is hierdie man sy story. So julle sal onthou, dat Moses was een Israelitiese seentjie, en op die stadium wou die farao al die Israelitiese seentjies doodmaak. En toe het Moses se ma een mandjie gemaak en die sissie gevra om in die Nijlrivier te gaan neersit. So eindig Moses as 'n seentjie in die farao se paleis. Dis hoe Moses se verhaal begin. Maar dan terwyl Moses daar in Egipte is in die farao se paleis, gaan het sleg met sy mense. Die Israeliete is slawe. Die Israeliete kry swaar. En dan word Moses ouer. En op die stadium dan sien Moses dat een van die Israeliete baie swaar kry. Op die stadium sien Moses dat een van hierdie mense van hom, want hy is oorspronklik 'n Israeliet, is besig om mishandel te word deur een van die Egiptenare. En dan neem hy dit in sy eie hande en hy slaan hierdie Israel of hierdie Egiptenaar mors dood. Maar daar het in farao se paleis groot geword, so as farao daarvan uitvind, is hy dan woedend. En Moses kry baie skaam. Maar die farao is so kwaad dat Moses vlug. Hy vlug die woestyn in, na die land van Moab toe. En in Moab kry Moses 'n vrou en het gaan goed met hom. Maar terwyl Moses in Moab is, gaan het nog steeds sleg met sy mense. Hulle is nog steeds slawe in Egipte. Dit gaan rarig sleg met sy mense. Op hierdie stadium is hy in die middel van die woestyn en dit is waar ons story vanavond afspeel. Want Moses was 'n skaapwagter. Nou moet jy besef, Moses was eerst die prins van Egipte. Nou is hy 'n skaapwagter. Dit was die laagste van die laagste werke wat jy kon doen. Hulle het niks gehad nie, geen aansien nie. Nou op 'n dag, kan Moses saam met sy skape
in die woestijn. En dan speel die volgende story af. Dis waar ons vanavond gaan stilstaan. Hier waar Moses in die woestijn is, saam met sy skape. Nou op een dag, toe hy klein vee oppas, toe het Moses iets interessant gesien. Daar in die middel van die veld is een bos wat brand. Dis nie een vreemde ding nie, want die woestijn is droog. En dikwels en baie gereeld kry ons bosse wat brand, net soos wat hier by ons ook is, as ons sommer langs die snelweg ry. Maar terwyl Moses so by sy skape sit, in hierdie bos dophou, kom hy agter, hier is iets anders aan hierdie bos wat brand. Hy brand, en hy brand, en hy brand, dan op die stadium, dan is Moses baie nieuwsgierig. Toen besluit hy, hy moet bietjie gaan kyk wat by hierdie bos aangaan. Dan los hy sy skape en hy stap nader. En soos wat Moses nader stap, dan hoor hy een stem, Moses, Moses. En eerst moet ons hier die story vir een rukkie stop. Want die tekst sê vir ons wie vir Moses roep op hierdie stadium in die middel van die woestijn. Ons lees in ons Bybel dat het God is wat vir Moses roep. Maar om regtig te verstaan wat in hierdie verhaal gebeur, gaan ons vanavond so'n bietjie na die taal moet kyk waarin hierdie verhaal oorspronklik geskryf is. Want in die Afrikaanse vertaling het ons so'n bietjie van die nuance, van die spesiaalheid van die verhaal verloor. Want in die Hebreeus, waar in die Ou Testament oorspronklik geskryf is, het ons hier met interessante name te doen. Vooral die name wat vir God gebruik word. En ons gaan vanavond hierby stilstaan. Want ons praat oor name en eie name. So in hierdie gedeelte kry ons die God wat ons aanbid. Sy naam, sy eie naam. Nie sommer net die woordie God, wat die versamelnaam vir alle gode is. En vroeger het ek genoem dat hierdie woord ook net een versamelnaam is. Maar dit is die versamelnaam wat ons op hierdie stadium in Moses se verhaal ook kry. Kom ons sê dit net vir julle op die skerm, dan kan julle saam met my volg. In hierdie gedeelte van Moses' verhaal, lees ons dat God vir Moses roep by hierdie bos wat brand. Maar wat is hierdie woord vir God wat ons hier in die story kry? Bloot die versamelnaam. En in Hebreeus is dit Elohim. Nou Elohim is dieselfde as die woordie G-O-D in Afrikaans. Met ander woorde al die volke oorreg oor die wêreld het Elohims aanbid, gode. En in hierdie verhaal lees ons, dit is Elohim wat vir Moses roep, hierdie versamelnaam vir God. En hoe antwoord Moses? Hy sê, hier is ek. Ek meen, hoe moet jy nou anders antwoord, as 'n bos in die middel van die woestijn jou naam roep? Hy sê, maar hier is ek. So hier roep Elohim vir Moses, en Moses gaan nader. En dan soos Moses nader gaan, dan sê hierdie Elohim, God vir hom, Moses, trek uit jou skoene. Dan trek Moses sy skoene uit en Moses hoor dat God vir hom sê, ek is die Elohim van jou voorvaders. Die God van jou voorvaders, die Elohim van Abraham, die Elohim van Isaac en die Elohim van Jakob. Ons lees hier vir die eerste keer, dat het nie sommer net enige God is wat hier vir Moses roep nie, maar dit is die Elohim van Abraham, die Elohim van Isaac en die Elohim van Jakob. Met ander woorde, skielik is dit nie meer net 'n versamelnaam nie, want God se story is nou deel van hierdie kennismaking. Dan besef Moses skielik dat hy op heilige grond is, en hy val op sy knie en hy bedek sy gesig, soos wat ons so goed ken. En dan ken jy die verhaal van God en Moses hier by die braambos. God sê vir Moses dat hy wat God is, die Elohim van Abraham, Israel se krene en hulle hulpkrete gehoor het. En dat hy 'n einde wil bring aan die ellende wat hulle in Egipte beleef. Maar God sê vir Moses dat hy wat Moses is, die een gaan wees wat sy volk gaan red. Moses sê dan baie verskonings. Maar op die ou einde dan stem Moses in. Denk hy net so lank teen God se plan stry. So op die ou einde stem Moses in en hy besluit hy gaan doen wat God van hom vra.
Maar die moeilijkheid is, in Moses' tijd, het die mense rondom hom een magdom gode, een magdom Elohims aanbid. So Moses sit met een probleem. So hy vra vir God, as ek nou na my mense toe teruggaan, wie moet ek sê het my gestuur? Wie is dit wat my na hulle toe gestuur het? Dan lees ons in Exodus 3, vers 13. Daarom sê Moses vir God, sê nou maar ek kom by die Israelite, en ek vra vir hulle, of ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur. En hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? As hulle daar in Egypte by die Farao'se paleis, daar waar hulle slawe is, vir my wat ook 'n Israelite is, vra nou wie jou gestuur? Watter God van ons voorvaders, wat is sy naam? En dan gebeur die verstommende ding waarby ons vanaand gaan stilstaan. En dis hier waar ons vanaand die Hebreëse die woorde nodig het. Dan antwoord God vir Moses, hierdie Elohim wat ons nou altyd van lees. En hy sê vir Moses, sê vir die mense, ek is. Ek is wat ek is. Dit het julle al baie gehoor. Die woordjie vir ek is wat ek is in Hebreëus is Ewe. Ewe. Dis die woordjie vir ek is wat ek is. Maar dan sê Moses vir God, maar ek kan nie vir die mense sê, as ek nou daar voor my volk gaan staan, en hulle vra, wie het my gestuur? En ek sê, ek is wat ek is. Dit gaan mos nie werk nie. Dis nie wat die mense wil hoor nie. Dan sê hy vir God, ek kan nie vir die mense sê, ek is, het my gestuur nie. Wat sê ek vir hulle? En dan sê God vir hulle, vir Moses, die naam wat jy ook al gehoor het. God sê, sy naam is Yahweh. Dit beteken nie ek is nie, maar hy is. Dit maak net logies sin as Moses daar voor die Israeliete staan en hulle vraag om wie jou gestuur. En hy kan sê, hy wat is. Hy wat nog altyd was. En hy wat vir altyd sal wees. Hy het my na julle toe gestuur. En dan is het baie interessant hoe die Hebreëus werk. Jy sal sien dat dit slegs net die eerste paar lettertjies is van die woord wat verskil. Die eerste een is ek is en die tweede een is hy is. En van hier af lees ons nie meer van Elohim soos in die begin nie. Ons lees nou net van Yahweh, hy wat is, as Moses na die volk toe teruggaan. Want God sê vir hom, dit is vir ewig my naam. En dan lees ons Moses se story verder, as ons net van Yahweh verder lees. God sê vir Moses, dit is ewig my naam. Dit is die naam waarmee ek aangeroep moet word, van geslag tot geslag. Nou hierdie is vir ons as Christene kosbare gedeelte. Hierdie gedeelte wys nie net vir ons wie God is en wat sy naam is nie, maar dit wys vir ons hoe is hierdie God wat ons aanbid. Want selfs jy is dalk een van daardie mense wat 'n naam het wat iets beteken. Vooral in die antieke wêreld was dit 'n groot ding. Mense het nie sommer net name gekry nie. Hulle name het besonderse betekenis gehad. Dit het vertel wie hulle is. Nou vanaand kan ons vir mekaar sê, hierdie naam beteken die een wat is. Die een wat nog altyd by ons was, die een wat vir altyd by ons sal wees. Dit is hierdie God, Israëlse God, sy naam. Daar is twee gevolge, wanneer Moses hierdie nuus hoor, dat dit hierdie God is, die enigste God wat is, en altyd sal wees. Hierdie twee gevolge is die eerste een, dis slegte nuus vir Moses. Want Moses sou graag wil hê, dat God, een God is wat bo in die hemel sit, en sy vingers klap, en dan gebeur dinge hier op die aarde. Hy sê graag vir hy dat God daar in die hemel sy vingers moet klap en dan is Israel, sy mense nie meer slawe nie. Maar dit is nie hoe hierdie God werk nie. Dit is nie hoe Yahweh, die een wat is, werk nie. Hoekom nie? Want God is. Hy is by mense.
Hij gebruik mensen. Mooses denkt, God is hier die ver God, wat net zijn vingers stap en dingen gebeurt. Daarom val hij voor God zijn voeten neer, daar bij die bos. Daarom maak hij zijn gezicht toe, want hij denkt, het is een ver God. God wil voor hem moet bang wees. Maar met die naam sê God vir hom, ek is anders. Ek is wat ek is. Hierdie God gebruik mense om sy liefde op die aarde te laat gebeur. Hierdie God klap nie sy vingers en dinge gebeur nie, want hy wil hy ons moet dit doen. Daarom, Moses, moet jy na jou mense toe gaan, want ek wil jou gebruik om my Israeliete, my volk, te bevry en vir hulle vry mense te maak. Dis vir Moses slegte nuus, want nou moet hy deur God gebruik word. Daarom het hy skielik verskonings, maar ek kan nie mooi praat nie. Wat moet ek vir die mense sê? En elke keer sê God net vir hom, ek sal by jou wees. Ek is wat ek is. En die tweede een, die tweede nagevolg van hierdie naam wat God vir Moses gee. Die feit dat God vir Moses sê, ek is wat ek is. Dit is nie vanavond vir ons slegte nuus nie. Dit is vanavond vir ons 'n troos. Want ons God, Yahweh, die een wat is, hy wat is, is altyd dieselfde. Nee, dit is natuurlijk anders as ons wat partykeer 'n goeie mens is. En dan partykeer is dan sukkel ons 'n bietjie daarmee. Stel jy voor die eerste keer wat jy jou geliefde ontmoet het. As jy nie jou geliefde het nie, jou boetie of jou sissie. Op 'n stadium toe dit met julle goed gegaan het en julle net ontmoet het, het jy gedink, oef, hierdie persoon is alles wat goed is. En dan 4, 5, 10 jaar later, dan sê jy, hierdie persoon is baie keer wat goed is. En die slegte nuus is, hulle dink dieselfde van ons. Ons is nie altyd wat ons is nie, maar God is. En wat is hy? God is liefde. Die bron van liefde. Hy is altyd die bron van liefde. Wat leer dit vir ons? God is by ons. Dis iets wat Moses hier in hierdie verhaal leer van sy God. Vir die eerste keer, as hy nie meer praat van die Elohim van die voorvaders nie, maar die God wat is. Dis nie een God wat in kan staan en ons straf wanneer ons stout is nie. Dis nie een God wat van ons vergeet wanneer het met ons goed gaan nie. Of wanneer ons God te besig is nie. Want ons God is altyd dieselfde, die bron van liefde en by ons. En hierdie God is so intens in ons lewens betrokke, so betrokke dat hy op 'n stadium selfs homself gegee het, net sodat hierdie verhouding tussen ons en hom weer kan wees wat dit moet wees. Sodat ons weer hierdie God wat is in nabyheid kan beleef. Hierdie God ken ons vrees. Hy ken ons gedagtes, hy ken ons vreugdes. Hierdie God ken ons eensaamheid. God ken ons vrae. God weet wat in ons gedagtes aangaan. En die ergste is, hierdie God ken al ons sondes. Dit is iets wat ons bang maak. Maar toch, in spite van al hierdie, sê God, ek is wat ek is, die een wat nog altyd was, die een wat altyd sal wees, want dit is wat Yahweh beteken. Hierdie God is vandag my en jou God, en al weet hy alles van ons, sê hy nog steeds dat ons name is op God se handpalms gegraveer. Hy ken ons elkeen by die naam. En net soos in die woestyn by die brandende bos, daar waar Moses homself doodskrik, sy skoene uittrek en op die grond neerval. So is God ook voor elkeen van ons vanaand. En in die woestyn het hy geroep, Moses, Moses. Van vanaand roep hy elkeen van ons. Elkeen van ons op ons naam. Soos wat ons is. Moses was 'n moordenaar vlugteling daar in die woestyn. En God roep Moses,
Moses, vandaag wil ik voor jou gebruik. Ik is die God wat is. Nou, vanavond weet net jij wat in jouw hart aangaan. Dalk is jij vanavond moedeloos. Dalk is jij vol leven en vol energie. Mijn gebed vanavond is dat jij twee dingen zou raak zien. Die eerste een, mag jij raak zien dat die bos brandt? Mag jij eerst raak zien dat hier is iets aan de gang wat ons niet kan verduidelijken? In ons harte, in ons wereld, in ons levens. Daar is iets wat goed is, wat beter is als wat ons kan beschrijven. Daar is. Hij is. Net zoals daar een bos was wat brandt in Moses' tijd. En als jij beseft dat God in ons levens en in ons wereld bezig is, mag je voor een oomblik stilstaan en hoor wat ook vanavond jouw naam roep. Soos wat hy geroep het, Moses. Moses. En as ons dan ons naam hoor, as ons dan weet wie hierdie God is, wat sy naam is, mag jy dan vanavond self besluit hoe jy gaan antwoord op hierdie roep. Gaan jy omdraai en wegloop? Want wie wil nou met de brandende braambos staan in gesels? Of mag jy, soos Moses sê, hier is ek. Mag jy jou skoene uittrek en besef dat jy nou in God se teenwoordigheid is. Mag jy hoor dat God jou wil gebruik soos wat jy is. Mag jy ook vanavond kies om in God se teenwoordigheid te wees vir die rest van jou lewe. Amen, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanavond kan stilstaan by 'n ou verhaal, een wat ons al hoeveel keer gehoor het. Dankie dat ons vanavond kan stil word. Here, dankie dat ons nie vanavond hoef uit te roep, Here nie. Ons hoef nie u te noem wat al die ander mense in die wêreld noem nie, want ons weet, ons God is anders. U is die een wat is, die een wat was, die een wat altyd sal wees. Here, dan is het vanavond ons troos om te weet dat U ook vir ons is. Here, dankie dat ons kan veilig wees in U hande. Dankie dat ons nooit eensaam hoef te wees in hierdie wêreld nie, want U is by ons, met ons. Wil U ook hierdie week deur ons werk? Wil U ons krag gee? Wil U ons energie gee? Here, wil U ons soos Moses bewus maak van U grootheid? Here, ons sien dit elke dag rondom ons. Skielik is die gras groen. Daar's blare aan die bome, die voeltjies sing weer. Die winter is verby. Here, mag ons lewe ook van hierdie nuwe lewe getuig. Waar ons in hierdie week ingaan. Wil U ons seën, wil U ons gebruik. En Here, sommer net dankie. Vanaand wil ons ook ons skoene kom uittrek. Want ons weet, ons is op heilige grond. Here, ons besing U naam. Want U is die een wat is, wat was en wat altyd sal wees, ook die koning in ons lewens. Amen.